allemaal. Baie welkom hier vanochtend bij ons eredienst. Jy het gesien dat die afkondigings gaan so deur soos jy sit, so jy moet maar net so lees. Ek gaan so paar goed uitdruk en spesifiek nou by hierdie skyfie wat op is oor voorbidding twee mense bysit. Net gou kyk. Ah, sy twee mense bysit. Ons het vir Tannie Jani wat ons nou hierso het, Tannie Jate, Jani Latgen wat hierso in nou is ek soos om Tom, ek kan nie name onthou nie, in Peblerstraat bly nie. Sy is gediagnoseer met kanker. Kanker in haar baarmoeder en sy is haar dogter vat af vandag Pretoria toe. As alles is soos hulle dit beplan, kry sy al môre 'n operasie oor hierdie. So ons dink aan haar. Dis nou 'n moeilike tyd vir haar. Gisterand moet haar gesels. Mens probeer altyd sterk bly in sulke tye, maar dis mos nou maar 'n groot aanpassing. So ons dink ook aan haar. En dan het ek ook vanoggend ter my laat weet, dit gaan nie goed met Tannie Corrie Kreer nie. Tannie Corrie is ook siek. Sy bly in uitkoms nommer 6, maar sy is nou na haar kinders toe na Henie hulle toe op die stadium. En dan ook Esti Tron se suster is oorlede. Sy is in Kanada, haar suster. En sy is daar oorlede. So Esti, ons bid vir jou ook en ons dink aan jou ook in hierdie tyd. Om 'n suster te verloor is nie maklik nie. So dis net somme wat by is by ons afkondigings. Dan het julle gesien ons het 'n kosverkope en ons het kosverkope. Vrydag wat nou kom gaan ons 'n bietjie roadhouse hou hier op by die kerk. Lekker wild hamburgers en chips en slaai en 'n pudding vir R50. En dan die kinders kry jy nuggets en chips en kinders het nou nie eintlik slaai nie, dan kry hulle 'n sundae, chocolate sundae ook vir R25. Hier's kaartjies beskikbaar. Ek dink hulle het dit daar by die ingangsportaal gesit. Die kaartjies is daar by die ingangsportaal. So as jy klaar is, kry jy jou 'n kaartjie daar of reël dit met die kerkkantoor. Jy kan ook na die kerk se WhatsApp nommer toe jou bestelling WhatsApp en ons sit jou bestelling op die lys om dit alles reg te kry. Dan volgende Sondag, hierdie Sondag is dit nou die 25ste, so dis die laaste Sondag van die maand en is gewoonlik deur kollekte versending hierdie Sondag. So ons sal oom Thomas oom onthou, ons 'n ekstra een ons het vir die deurkollekte vir versending, amper sê ek deurkollekte vir sonde, nie vir sending, nie vir sonde nie. En volgende Sondag, 1 November, wil ons graag 'n spesiale deurkollekte hou vir die klomp boere wat so gesukkel het met die brande. Baie ouens wat alles verloor het. Hulle het vir ons gevra dat ons so dit doen. Wat ons dan doen is, ons vat daai geld, of dit nou R5 of R2 of R100 of hoeveel al is, en ons betaal dit oor na die Goudland Sinode toe, want al die gemeentes in die Goudland betaal dit oor na hulle toe, en hulle kanaliseer dit na die regte ouens toe daar, wat dan help in die verligting van die brande. So, as jy dalk volgende Sondag nie is of so nie, of by die kerkkantoor wil inbetaal, sê nie, dis vir die brandfonds. Dit klink vreeslik, maar vir die Vrystaat, ons dan plekke in die Ooskaap ook, maar ons betaal dit vir dit. So dis volgende Sondag. Dis dan eers al my afkondigings. Wie op die nood van die verwoestende brande, ek weet nie wie van julle, meeste van ons weet daarvan, en ek het hierdie week baie op sosiale media en WhatsApps foto's gekry van leeu's wat so lê tussen die brand, want dit brand nogal erg in Namibia op die stadium, van beeste wat doodgebrand is, vlakvarke wat doodgebrand is, voice notes van volwasse boeremans wat huil. Hulle huil want hulle sê ons is op pad Boshoff toe, ons die vuur is daar. Ons weet nie wat om te doen nie. Ons bid vir ons. En gelukkig het daar nou 'n mooi video ook nou versprei van ouens wat so dit brand en toe begin het reën. Toe begin het reën en die reën het van die brande doodgemaak. Miljoene skade van 'n brand en ons weet nie wat die oorsaak is nie. Daar is vermoede en die vraag het by my opgekom, hoe beleef ons vir God? Hoe beleef ons sy teenwoordigheid as ons in so 'n plek is? As ons voel maar alles is om ons verwoes. En dit het my laat dink spesifiek aan wat gebeur na 'n brand.
Een van die wonderlijke dingen van een brand is, daar kom nieuwe leven na een brand. Daar kom groen gras, daar kom hoop. En dit het mij laat denk aan Jezus wat dood gegaan het, zodat daar nieuwe leven kan komen. En toe besef ek, dis altyd hoekom ons hoop kan hê, al is die omstandighede om ons totaal en al hopeloos. Omdat Jesus teenwoordig is in ons levens. Omdat Jesus opgestaan het uit die dood. En altyd by ons is. En so meer spesiaal as dit swaar gaan, as dit moeilik is. En daarom is dit my voorreg om julle vanoggend te groet in die naam van die opgestaande Here, ons verlosser, en saligmaker. Amen. Ons gaan nou 'n bietjie vir die kindermoment 'n video kyk, maar jy weet ons nou al, die kindermoment is vir ons elkeen beteken so baie vir my, en toe ek op hierdie video afkom en soek om iets met die kinders te doen, toe die video my gegryp. Die video gaan oor twee broers, die Brownlee broers, en hulle is ongelooflike atlete, hulle doen driekamp. En die video wat julle gaan kyk is waar hy besig is met 'n wêreldreeks driekamp. Die jongste broer, as ek reg is, is die een wat voor is. Dan gebeur daar iets met hom en hy kan omtrent nie meer hardloop. Kom ons kyk wat gebeur. And he's losing. He's losing his sense of direction. This is worrying. Oh, goodness me. This is a horrible sight. Jonathan Brownlee has lost it now and has staggered to a stop at the side of the course, and Alistair's stopped to help him along, and Alistair is going to try and carry his brother home. Dramatic scenes in Cozumel as the Olympic champion carries his younger brother towards the podium. Oh my God, I cannot believe what we are seeing here. Matt, is this allowed? Is he allowed to help his brother? You know, is that part of the rules? I'm not too sure. We've never seen anything like this before. Unbelievable scenes. Unbelievable scenes in Cozumel. The Brownlee brothers arm in arm, but it's not by way of celebration. Henry Schumann's celebrating. He's going to win this race in Cozumel out of nowhere. But we have to be concerned about the health of Jonathan Brownlee, and they're not even on the final stretch yet. Schumann wins in Cozumel. The brothers are coming home arm in arm to finish in second and third, but Johnny can hardly stand, and Alistair is having to drag him across the line and pushing him home for second. Johnny finishes in second. Twee goed in die video. Wat ek nou sit en dink, die eerste een is ongelooflik, hierdie broer kom, en hy besef, as hy verby hom hardloop, en hy hardloop net aan, wen hy, dan is hy eerste, maar hy stop. Hy stop, en dit is vir my in die video, dit lyk nie asof hy twee keer dink daaroor nie. Hy sien sy broer, en onmiddellik stop hy, en hy help hom, en hy gee alles op. Hy gee sy eerste plek op, iets wat hulle hard voorwerk, en gaan die Suid-Afrikaner verby, en hulle sê, na die tyd sê die Suid-Afrikaner, hy is baie verbaas dat hierdie broer dit vir hom gedoen het, en natuurlik het hy net aangehou hardloop, ek dink nie dit was nou so verkeerd nie, maar het leer vir ons, dat ons moet nie altyd goeders doen, om iets daaruit te kry nie, want hy het iets gedoen vir sy broer, en hy het niks daaruit gekry, en teendeel het hy verloor, interessant, hy is toe derde, sy broer wat hy gedra het is tweede, sy broer val eerste oor die lyn. Dit is die eerste ding. Die tweede ding, ek dink baie van ons voel nou waar ons is hierdie tyd van die jaar, soos die broer wat hardloop. Ons kan nie meer nie. Ons kan nie meer nie. Ons het iemand nodig om ons te help. Ons weet nie altyd precies hoekom nie. Jy kan nie sien wat gaan precies met die broer aan nie, maar jy kan sien sy bene is oorwabberig. En ons kan nie meer aangaan nie. Maar die eintlike rede hoekom ek vir die kinders hierdie video wys, is ons moet leer om goeders te doen, dat ons nie altyd iets daaruit kry nie. Om dit net te doen, want dit is die regte ding om te doen. Om dit te doen, omdat dit die goeie ding is om te doen. En hierdie video help ons om daaraan te dink. Ek gaan nou nog 'n storie vertel van 'n klomp tieners, wat het reg gekry het om dit te doen.
om iets te doen en niks krediet daarvoor te verwachten. Net het om dit te doen uit liefde en omdat het die rechte ding is om te doen. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat u vir ons iets soos hierdie gee en vir ons wys dat ons so moet optree. Om net goed te doen vir mekaar, sonder om iets terug te verwag, net omdat dit die regte ding is. Omdat dit die goeie ding is. Omdat u wil hê ons as u kinders moet seker goeders doen. Help ons dat ons so lewe, Here. Dat ons net goeie goeders doen, sonder om enige eer of krediet daarvoor te verwag. Ons bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ons gaan nou 'n bietjie saam 'n lied luister. As jy jou masker opsit, is jy welkom om rustig saggies saam te sing. Ons mag nog nie sing nie. En ek het gesien ons het hierdie lied by begrafnis gespeel hierdie week. Mense is maar nog bang daarvoor. So ons gaan die Onse Vader lekker sit en ons gaan dit saam luister. As 'n gebed. Ongelooflike gebed wat vir ons soveel beteken. So kom ons sit net so, dan luister ons dit saam. Ons Vader wat woon in die hemel geheilig sy u naam, laat u ryk kom, u wil geskied, soos in hemel so. Hemelse Vader, ons Vader wat in die hemel is. Dankie dat ons kan weet, Here, dat U nie soos ons is wat net op een plek, op een slag kan wees. Maar Here, dat U oral is. Nie net in die hemel nie, maar ook op die aarde. Nie net hier in hierdie erediens nie, nie net in die kerk nie, maar oral waar ons gaan. Here, dankie vir U teenwoordigheid. Ons het dit so nodig in hierdie tye waarin ons lewe, om altyd te weet, U is daar. Dankie Here, dat ons ook nou, as ons saam met die woord uit gaan lees, U in ons woord ontdek. Ontdek dat die woord lewend word, en in ons lewend bly. Maak ons nou rustig Here, dat ons vergeet van alles wat hierdie week voor ons lê, wat ons moet doen. Alles wat agter ons is, en dat ons net rustig word, Here, en hoor wat U vandag vir ons elkeen wil kom sê. Dankie vir die voorreg, Here, om U woord te kan lees sonder om vervolg te word. In ons eie taal. Help tog, Here, dat ons op hierdie hervormingssondag ook dit nie as vanselfsprekend aanvaar nie. En dat ons dankbaar sal wees elke dag daarvoor. Ons bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ons gaan vanmôre 'n bietjie weer lees uit Tessalonisense 1 Tessalonisense 2. So as jy dalk 'n boekmerk het waar ons verlede week uit 1 Tessalonisense 1 gelees het,
en gehoor het, ons moet nie net sê ons gaan visvang nie, maar ons moet eindelijk gaan visvang. Gaan ons vandag verder. Paulus wat verder met hierdie gemeente gesels. En ons lees net die eerste 8 verse van die tweede hoofstuk. So kom ons lees saam, wat sê Paulus verder vir hierdie gemeente? Julle weet toch self, broers, dat ons komst na julle toe nie op een mislukking uitgeloop het nie. Inteendeel, al is ons kort tevore in Filippi belerig en mishandel, soos julle weet, het God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks die felle teenkanting. Ons prediking berus immers nie op dwaling nie, kom ook nie voort uit ons suiwere begeertes nie, en is sonder enige bybedoeling. Nee, God het ons gekeer en die evangelie in ons toevertrou, en so verkondig ons dit dan ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Hy wat ons die diepste gedagtes toets. Met vleitel het ons onsself nooit opgehou, soos julle trouwens weet nie. Hebzig was nooit ons verborgen motief nie. Daarvan is God ons getuie. Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie. Of dit nou julle of ander is, al kon ons as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het nie. Ons was liefdevol en sag, soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewens vir julle wil gee, want ons het julle lief gekry. Ons lees net tot daartoe. Hierdie week wat verby is, na aanleiding van hierdie tekst, het ek en Els dit 'n gesprek. En sy sê vir my, daar is een boek met 'n story in, wat jy moet kyk, is 'n ongelooflike story oor hierdie tekst in. En die boek se naam is Stories vir jong mense, of Stories vir ekstreem jong mense uit die hart van die Here. En dis 'n kort storietjies. En hierdie story speel af in Amerika, en dit gaan oor 2 biergemeentes. Dis die Christelike Chevalier is die plek se naam, is Chevalier Christelike Kerk, en die biergemeente is Chevalier Baptiste Kerk. En hierdie 2 gemeentes kompeteer met mekaar vir alles. Hulle het selfs 'n sagtebal toernooi wat hierdie 2 gemeentes teen mekaar kompeteer. Beide van die tieners in hierdie 2 gemeentes is ernstig oor hulle verhouding met die Here. Hulle gaan kerk toe, hulle woon Bybelstudies by, hulle woon kampe by. Nou by die Chevalier Christelike Kerk, hou hulle toe een keer 'n Bybelstudie, en die pastoor Dave Stone hou 'n Bybelstudie oor Johannes 13. En in die Bybelstudie praat hy oor Jesus wat die disippels se voete gewas het, en ons wat diensbaar moet wees. En hy sê vir die klomp tieners, julle moet nou gaan, julle 2 ure, gaan in die gemeenskap in, en gaan wees julle diensbaar. En oor 2 ure kom julle terug, en dan praat ons met mekaar oor hierdie diensbare goed, wat julle gedoen het. Tieners het gegaan, en 2 ure is hulle weg, en na 2 ure kom hulle terug. Die eerste groep kom, en hulle sê, ons het 2 ure in 'n tannie in ons gemeente, se tuin gewerk. Volgende groep sê, ons het roomhuise gaan koop en vir die weduwee tannies in ons gemeente gaan gee. Die derde groep sê, hulle het bemoedigende kaartjies gemaak en gekoop en gaan uitdeel vir lidmate van die gemeente in die hospitaal. Die vierde groep sê, hulle het kersliedjies gaan sing. Dit was nie eers kerstyd nie, maar hulle het kersliedjies gaan sing by 'n versorgingseenheid. En een van die ou tannies het gesê, hoe lekker was dit vir hulle. Toe kom hulle by die 5de en die laaste groep. En toe die 5de en die laaste groep vir hulle sê wat hulle gedoen het, kreun almal so half 'n bietjie. Die laaste groep het gegaan na hulle biergemeente, toe die Baptiste Kerk. Hulle aardsmeedingers. En vir die toe om 'n dominee of leraar gaan vra, wie in julle gemeente het 'n behoefte? En die leraar het hulle gesê, daar is 'n ou tannie, julle moet haar gaan help in haar tuin.
En hulle gaan naar die oud tannie toe en hulle help in hierdie oud tannie se tuin. Hulle hark en sny bossies en sny gras. Vir 2 ure help hulle haar. En toe hulle klaar is, toe sê die tannie, "Jesus, dis dan ongelooflik dat die kinders in Sewelie Baptiste Kerk sulke wonderlike goeders doen." En hulle vertel die storie en die pastoor Divestone stop hulle toe en sê, wag, ek hoop julle het die tannie reg gehelp en volgens sê, dis nie Sewelie Baptiste Kerk nie, maar Sewelie Christelike Kerk. En die groepie sê so, en hulle sê, nie ons het nie, ons het nie gedink dit maak saak nie. Ongelooflike verhaal van tieners, een werklike verhaal van tieners, wat iets snap van vandag se teks. Om goed te doen en niks krediet te verwag nie. Selfs as iemand anders die krediet kry, dis okay. Laaste Sondag het ons gesê, ons moet woord by daad sit en daad by woord, al twee is belangrik. Maar ons hak partykeer vas by die woorde. En hierdie klomp tieners het iets van dit verstaan, iets van die, ons moet net praat oor visvang nie, ons moet gaan visvang. Die tieners het dit gedoen, hulle het Johannes 13 gevat, in diensbaar gaan wees, maar het ook 1 Thessalonisense 2 verstaan. Het gaan nie oor eer nie, het gaan nie oor krediet nie. Nou in vandagse brief kom Paulus en hy skryf en hy verdedig homself. Hy word beskuldig, dat hy bybedoelings en verskeilde agendas en goeders het. En hy sê, maar julle is ons die getuie, dis wat ons gedoen het, en God is die belangrikste getuie, ons het nie bybedoelings nie. So, net so vinnig agtergrond weer oor die teks, en dan gesels ons oor wat gebeur. Paulus en Silas gaan na Thessalonica toe, en hulle gaan bedien die woord daar. Thessalonica was die hoofstad van die Romeinse Rijk Macedonië gewees, en hulle is 3 weke daar, nie baie lang nie, 3 weke daar, en 'n klomp mense kom tot bekering, en hulle stig 'n gemeente. Ongelooflike ding gebeur. Die Jode hou nie daarvan nie, hulle gaan naar die Romeine toe en sê, hierdie ouens sê, daar is 'n ander koning, en Paulus en Silas vlug vir hulle lewe. 1 jaar later gaan Timoteus na hierdie gemeente toe, en daar gebeur 'n klomp goed, en Timoteus kom vertel vir Paulus en Silas wat gebeur het. En Paulus skryf hulle die brief, om leiding te gee, om bemoediging te gee, om dankie te sê, klomp goed wat hy in hierdie brief vir hulle skryf. Timoteus kom terug onder andere met die boodskap, daar is mense wat goed van jou sê, dat jy dit doen, en dat jy verskeilde agendas het, en hy kom, en nou kom verdedig hy homself in vandagse teks. Hy kom en hy kom sê, maar hy kom leer ons ook, hoe moet 'n verhouding lyk tussen hierdie mense? 'N verhouding tussen Christene moet wees, ons is bereid om ons lewe vir mekaar te gee. En dan sê hy, ons moet nie goed vir ander mense doen om raak gesien te word. Hy sê vir hulle, onthou julle, ons is op pad na julle toe, ons word mishandel, ons word verwerp, maar ons kom nog steeds na julle toe. Sê, ons het nie na julle toe gekom met bybedoelings om guns te kry, om eer te kry nie. Ons het eenvoudig net gekom om die evangelie aan julle te verkondig. Sy het nooit 'n motief gehad om enigiets anders te doen. Hy sê vir hulle, inteendeel, ek is soos 'n liefdevolle ma na julle toe gekom. Sag, met liefde, en ek het omgegee vir julle. Dan sluit hy af en hy sê, ek was bereid om my lewe vir julle te gee, om my lewe vir julle te verloor. Het is baie duidelik dat Paulus kom en hy het liefde vir die Here Jesus Christus en liefde vir die mense wat die Here Jesus lief het, daarom vir hulle die woord bring. Hy het niks van hulle gesoek nie. Hy het nie iets gedoen om iets te kry nie. Hy het gesê, hy soek geen eer nie. Hy soek geen erkenning nie. Nou, as ons kyk na die geskiedenis van die kerk, het ons al in baie opsigte gefaal om hierdie teks te leef. Nou, vir die van julle wat dalk nie weet nie, vandag is hervormingssondag. Nou, hervormingssondag, dink ons terug aan ons eie geskiedenis, aan ons eie kerk, sy geskiedenis. En die doel van geskiedenis, het my goeie kerkgeskiedenis docent vir my geleer. Ons moet terugkyk na die verlede, nie vashak nie, terugkyk, sodat ons die foute wat ons in die verlede gemaak het, nie weer in die toekoms maak nie. So,
dit help ons om anders te lewe môre. Nou, Hervormingssondag, kyk ons terug na ons hervormingsgeskiedenis, na ons reformatiegeskiedenis. En vandag leer dit ons ook een les van hierdie teks. Nou, elk jaar, die tyd van die jaar, sê ek vir die gemeente, gaan kyk die freak, die 2003 freak Luther, wat die levensverhaal van Martin Luther vertel, en ook die geskiedenis van die reformatie. Nou, in die fliek, gaan Martin Luther Rome toe. Dis ons nou die kapita van die katholieke kerk, en hy kom daar en hy sien 'n klomp goed wat nie vir hom lekker is nie. En dit begin goed in hom wakker maak. Wat hy sien is, wat die katholieke kerk doen. Nou, die katholieke kerk doen dit nie meer nie, hulle het toe baie gedoen. Jy kan 'n toegewing koop. In Engels praat hulle van 'n indulgence. So, as jy 'n sonde het, dan gaan dit nie oor vergifnis of rou of iets nie. Jy betaal 'n sekere bedrag vir jou sonde en jy kry 'n papiertjie en jou sonde is vergewe. Jy's okay, daar's nie meer probleme nie. En hy sien ek weet nie wat se ander naam as 'n gehoerery is in Rome terwyl hulle hierdie goed verkoop. Die priesters lê sommer aan by die prostituut en die fliekbeelde het nogal mooi uit en dit ontstel hom. En hy begin om anders te dink en te wonder en 'n worsteling en daar so begin 'n reformatie in hom. En hy begin verkondig is verkeerd. Vergifnis kom net van Jesus Christus af. En die mense begin toe, veral in sy dorp, op te hou om hierdie aflaat, is ook 'n ander woord, te koop. Katolieke kerk kom het achter en hulle is baie ontsteld. Hoekom? Want wat gebruik hulle daai geld voor? Dis nou die bymotiewe wat die tekst van praat. Hulle wil die Vatikaan bou. Hulle wil Vatikaan stad bou. En hulle kom toe achter en hulle sê, okay, hulle stuur toe 'n spesifieke priester wat hy weet om mense te manipuleer. En dan wys hulle in die vloeke, kom die ou in die dorp in, en dan praat hy met hulle, en dan steek hulle vuur aan wat so brand, en sulke posters wat val, en sê, jy gaan hel toe as jou sondes nie weg is nie. Maar hier is ons vandag, jy kan jou sondes vergewe, betaal net soveel en soveel, enige sonde, en het word vergewe. Niks oor berou, niks oor Jesus nie, het word vergewe. So wat doen hulle? Hulle manipuleer, hulle het baie motiewe. Het gaan nie oor vergifnis van sonde nie, dit gaan oor, kom ons bou die Vatikaan. Natuurlijk gaan dit aan en ontstaan die gereformeerde kerk. En ons kan baie makkelijk naar die katholieke kyk en sê, ja. Net so, baie, hulle het intussen gesê, dit was verkeerd. Hulle het herken, dit was nie reg hoe hulle dit gedoen het nie, en so, moet nie nou, ja, die katholieke gaan kwaad raak nie. Ja, dit was verkeerd, maar ons kan so makkelijk vingers wys na hulle toe, maar in ons eie kerkse geskiedenis het ons precies dieselfde gedoen. In apartheid. Ons het die Bybel gevat en gemanipuleer en gedraai om goeders te doen, ons het bymotiewe gehad daarmee. Maar is die kerk wat val daarin. Die kerk val, ek kyk ook 'n fliek van die katholieke, waar die een katholieke priester sê, die kerk gaan altyd foute maak, want die kerk is vol mense en mense maak foute. So daarmee sê ek nie, ons moet perfect wees en die foute maak nie, maar ons moet leer uit ons foute uit. Ons het dit gedoen in die NG Kerk, en ons het vleitaal gebruik. En ek is bekommerd dat die NG Kerk in baie opsigte wee op so 'n plek is. Dat ons in die groter strukture dalk weer daar is. Ons wil sekere goed sê en miskien die woord van God verdraai om vleitaal te gebruik. En ek dink nie, dis die regte ding nie. Op die einde van die dag sê die tekst vir ons baie duidelik, God is die een wat jou motiewe verstaan. Want motiewe is maklik om weg te steek vir mense. Mens noem dit manipulering. En ek is bang die enige kerk is in baie opsigte weer. Ons wil baie keer die Bybel draai en maak, sodat het net streelend is en goed vir mense. En nie sê sekere goed is verkeerd en sekere goed is reg. Ons moet versigtig daarvoor wees. Ons moet versigtig daarvoor wees in ons eie lewens. Want die vraag waarmee ons na einde se kant toe staan is, wat beteken hierdie nou vir my en jou vandag? Vir ons as Potchefstroom gemeente, vir jou as 'n individu. Die vraag wat het ons mee konfronteer is, hoekom doen jy goeie goed in die koninkryk
van God? Wat is die motief achter dit wat je doet? Kom je kerk om gezien te worden? Kom je kerk om een verhouding met de Heer Jesus Christus te bouwen? Doe je iets veranderen op zo'n manier dat die wereld het raak zien, zodat je krediet over kan krijgen? Maar dat is precies wat die tekst van ons zelfs moet niet doen. Of doe je dit eenvoudig omdat je lief is? En omdat je omgeeft? Omdat je geen krediet verwacht? Allemaal, meeste mensen ken van Stephen Joubert, en ek het die voorraad gehad om so een module by hom te hê, en hy het ons geleer, en dit bly my baie by in my eie lewe, die kerkse bezigheid is nie om mense te please. Want wat gebeur, as ons so focus om op mense te please, dan dwaal ons af van die evangelie af. Want dis die hart van die kerk, die evangelie, om die woord van God te verkondig, en te leven. Die goeie nuus waarvan ons lees in hoofstuk 1. Die goeie nuus waarvoor ons opgewonde moet wees. Ons moet goed doen, sonder om eer daarvoor te kry. Ons moet het doen uit liefde uit. Ons moet het vir ander mense doen, nie omdat hulle preek is, nie omdat hulle reg is nie, maar omdat God hulle lief is. Ek dink wie in die week praat ek met mense oor die wat ons gesels het oor die 50 gebod wat sê eer jou vader en jou moeder. Dit sê nie noodwendig eer jou vader en jou moeder omdat hulle dit verdien nie. Dit moet nie goed wees vir ander mense omdat hulle dit verdien nie. God is nie goed vir ons omdat ons dit verdien nie. God is nie lief vir ons omdat ons dit verdien nie. Hy is lief vir ons omdat hy groot is. En hy sê vir ons, ons moet dieselfde soos hy wees. Die enigste motief, hoekom ons enige iets goeds aan iemand anders moet doen, hoekom ons die evangelie moet verkondig, is uit liefde uit. Dis wat die tekst vir ons vandag kom sê, dis wat Paulus kom sê, dis wat hy kom doen het. Dis wat beide die verhale vir ons geleer het, wat ons vandag ook gesien het. En sien wat God weet, wat in ons harte aangaan. Julle hierdie twee verhale het by my gespook hierdie week. Die verhaal van hierdie tieners wat my soos 'n klein gelowige, soos 'n slegte Christen laat lyk in baie opsigte. En hierdie verhaal van die Brownlee boeties. Om te sê, ons doen niks in hierdie lewe om eer daarvoor te kry. Want jy sien, dis 'n baie menslike ding om eer te wil hê. Wat gebeur in die verheerliking op die berg as Jakobus en Johannes, dan sê hulle, Jesus, Jesus! Kan ons een aan jou rechterkant en een aan jou linkerkant, ons wil vereer wees, ons wil belangrik wees. Sê Jesus nee, want het gaan nie oor ons nie. Het gaan nie oor my wat hier voor staan nie. Ek soek nie eer nie. Nie een van ons moet eer soek en goeders doen om eer te soek nie. Wat ons moet doen, ons moet alles wat ons doen, doen om God eer te gee. Om God eer te gee waar ons mekaar hanteer. Dit wat ons aan mekaar doen. En sien, want God ken elke gedachte. God ken elke motief. Ons ken het ook nie, ons ken het nie van mekaar nie. Maar op die einde van die dag, gaan ek nie daar staan, by die poorte van die hemel, en oordeel uitspreek. God gaan het doen. En God sê vir ons, in vandagse tekst, deur Paulus wat homself verdedig, wees eerbaar, deur my te eer. Moet nie eer soek nie, moet nie krediet soek nie. Doen het, omdat jy lief is vir my. Doen het, omdat jy dan so, as gevolg van dit, lief is vir ander. Want, wat sê die mooie lied wat ons altyd sing? Soek allereerst die koninkryk van God. Soek altyd God se eer. Eer hom altyd. Ons bly in 'n wêreld wat... Dit is moeilik, want ek het twee kiddies en my sal altyd sê, goed my kind, is mooi wat jy doen. Maar dan bly ons in 'n wêreld wat allemaal moet eer kry vir alles wat hulle doen. Nou dink ons dit moet so werk as ons kinders van die Here is. Julle ons moet doen omdat ons lief is vir die Here. Ons moet geen bybedoeling hê nie. Ons moet geen vleitaal gebruik. Ons moet eerlik wees met mekaar. Ons moet reguit wees met mekaar. Op 'n sagte mooi manier, soos net een moeder kan, he. Ek weet ek is een paas, maar ek is swak daarmee, maar ma doen het baie beter, om op een sagte manier, net vir mekaar, regheid te vertel, om te sê, wat is die fokus van die kerk?
die evangelie. Nie ander goed nie, nie snaakse goed nie. Ons moet fokus op die evangelie. En die evangelie moet ons drijf wees, moet ons motief wees, om enig iets te doen vir iemand. Om nie eer te soek nie, om nie krediet te soek nie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat u vir ons in alles van ons lewe 'n voorbeeld is. U wat aan 'n kruis gaan hang het, u wat die koning is, wat al die eer werd is, homself gaan verneder het tot 'n slaaf, tot 'n dienskneg, en aan 'n kruis gehang het. Here, help tog dat ons daardie voorbeeld sal vat, dat ons sal oorborrel en oorvloei van die blydskap van die goeie nuus, en dat dit die rede sal wees, dat ons enig iets vir enig iemand doen. Help tog, Here, dat ons elke dag volgens dit lewe, dis vir ons moeilik, ons sukkel, ons almal hou daarvan om op die rug geklop te word en te sê, mooi, goeie werk. Dit laat ons lekker voel, Here, u weet dit. Help ons elkeen, dat dit nooit ons motief sal wees. Maar dat u ons motief is. Dat ons alles doen om u te eer. Om u voorbeeld te volg. Om nader en nader aan u te lewe. Dankie Here dat u ons lief het. Nie omdat ons goed of reg of perfek is nie. Maar omdat u so groot is. Omdat u so perfek is. Dankie Here daarvoor. Laat ons elke dag dit onthou. En uit daardie genade lewe. Ek bid dit in die groot en heilige naam alleen. Amen. Ek groet julle nou in die naam van Jesus, wat alles prys gegee het, ja, selfs sy lewe, omdat hy ons lief het. Wat hy alles vir ons gedoen het, omdat hy ons lief het, en niks terug wil hê. Ga nou in die wêreld in, en wees so lief vir almal, sonder enige motief, en sonder om eer daarvoor te verwag. Amen. Mag elkeen van julle 'n geseënde Sondag hê en mag julle die Here oral beleef waar ook al julle hierdie week mag gaan. Goed gaan julle.